So daar is twee goetertjies wat ek wil sê. Baie kere raak ons 'n oop teiken vir die duiwel dat hy ons so maklik kan skiet, want ons besef nie altyd die goeders waarmee ons onsself besig hou en wat ons doen, sit ons soos half op Satan se radar nie. Jy weet, ons is veronderstel om onder die radar te bly. Ons is veronderstel om onsself te vermom, om onsself weg te steek. So dis die een pad en die ander pad is as dit dalk 'n pad is soos die storie van Job, waar die Here toegelaat het dat die duiwel kon sekere goedertjies doen en sekere aardietjies soos hy raak geskiet, maar die Here het gesê jy kan daar skiet en daar skiet, maar jy kan nie sy lewe vat nie. Okay, so ons moet onthou dat die ewigheid, die prys en die geskenk van ewigheid is die belangrikste. Maar daar is partykeer toestande of gevalle waar die Here dalk iets sal toelaat omdat hy weet die getuienis wat hy daaruit wil bring of die lesse wat hy ons daaruit kan leer van sy getrouheid, sy goedheid, sy karakter wat ons gaan moet deurloop. Maar even in dit moet ons weet dat die Here beskerm ons en hou vir ons veilig.